Die brein. Die brein beheer en koördineer is die koördinasiesentrum van jou liggaam. Dit reguleer asemhaling, hartklop, temperatuur en jou slaap. Dit laat jou spiere beweeg. As gevolg van jou brein kan jy sien, jy kan ruik, jy kan hoor, jy kan proe en jy kan voel. Jy kan dink, redeneer, somme maak en jy kan gesels en jy verstaan en skryf. Maar eendag is daar 'n kortsluiting en dan loop alles skeef. Nie 'n ongeluk nie, jy het nie op jou kop geval nie, iets loop net skeef in jou brein. Dis gaan ek vandag gesels met 3 pragtige jong vrouens, jong vrouens, wat elkeen 'n pad gestap het met 'n brein situasie. En die eerste een is Marinda Nieuwenhuizen, dit is my sussie. Patricia Fortuin, wat ons raak geloop het saam, ek weet nie, eintlik kan nie onthou nie Patricia, maar jy sal my moet maar weer herinner. En dan vir Fransie Venter, wat ek raak geloop het, raak gekuier het by Patricia se ma en dogter high tea. Dit was baie lekker. Ek kan net vir julle vertel, daai kos was heerlik. Ek dink as ons kon doggy bags vat, het ons dit saamgevat. Baie dankie Patricia, dit was lekker. Maar ek gaan nou sommer met die deur in die huis val. Marinda, sussie, vertel vir my, as ek reg kan onthou, ek onthou nie altyd so van Talla nie, het daar iets ernstig met jou gebeur in 2020 November, 4 of 5 November, ek is nie 100% seker nie, maar dit was nie COVID nie. Nee, was die 4 November, toe het ek net skielik 'n beroerte gekry, uit die bloute uit, daar was geen waarskuwings nie, daar was geen simptome nie, dit was letterlik asof iemand 'n switch aan en afgedruk het, soos 'n skakelaar, 'n ligskakelaar, afgedruk het. En ek was nog besig om die kaste te was, so dit was nie dat ek siek gevoel het of sleg gevoel het nie, ek het nog koek gebak, ek was besig om ons het kuiermense gehad, ek het nog koek gegee en ek het nog koffie gemaak, en ek was besig om gou die kaste af te vee, en toe voel ek net skielik my arm word net lam, soos in geen gevoel nie. En ja, en toe ek het op die grond gaan sit, want ek het toe net skielik snaaks gevoel op daai oomblik, op die grond gaan sit, en toe ek weer bykom, toe is ek op pad hospitaal toe. Of toe ek regtig by my sinne kom, ek op pad hospitaal toe. Ja. Of dus ja, ek het my man my kom haal en kamer toe geneem en ja, want er was gelukkig mense om my te help en ja. En toe het blykbaar beroerte gehad op daai oomblik. Maar daar was geen waarskuwings voor die tyd nie. Nie hoofpyn gehad nie, was nie naar nie, nie snaakse voel nie. Het 100% gevoel. Dit was, so ek sê, net asof iemand 'n ligskakelaar aan en afgesit het. Het hulle ooit toe agtergekom wat dit veroorsaak het? Of wat hulle vermoed dit veroorsaak het? Dit was daai medikasie wat ek gebruik het. Daar was op daai oomblik 'n klein miniatuur ou bloedklontjie op daai oomblik deur die brein gegaan. En jy het warfarin gebruik? Ek het warfarin gebruik en ek het medikasie gekry by 'n dokter wat ek nie mag gebruik het nie, wat geweet het ek is op warfarin, en daai medikasie het veroorsaak dat ek 'n klein bloedklontjie gekry het, en dit veroorsaak het. Ja. So ek was nie siek nie, dit was nie dat ek hartsiektes gehad het, of ek het die warfarin gebruik vir 'n hartoperasie, maar ek het nie hoë bloeddruk gehad nie, ek was nie siek nie, dit was as gevolg van daai medikasie wat hier in die warfarin gewerk het. En toe jy nou in die hospitaal vir 'n rukkie, en dit was COVID, wat verskriklik erg was, want ons mag jou nie eintlik besoek het nie, ons moes gesmeek het om jou te gaan besoek het. En ek onthou ek kon een keer vir jou gaan kuier het. En dit was traumaties, want jy mag nie jou mense gesien het nie. Was dit, ja, dit was toe ek met die beroerte. Ja, met die beroerte. Ja, jy was by my in die hospitaal gewees, jy het na my toe gekom. Jy kon vir my kom kuier en ma en pa het ook nog kom kuier. Okay. So, dit was eers 'n jaar daarna wat jy my nie mag gesien het toe ek in die hospitaal was, maar dit was iets anders nou, maar ja. Jy het in die hospitaal vir my kom kuier en toe jy my kom help om daai dag het jy nog my gehelp om my hare te was en skoon nagklere goed aan te trek.
Maar ja, dis toe ek agtergekom het dat my hand werk nie, soos hy moet werk. Of toe het ek eintlik agtergekom, ek het nie gevoel in my hand nie. Maar Alles anders het gewerk, maar die hand het nie lekker gewerk nie. Okay, so maar die gevolge wat jy daarvan gehad het is jou linkerhand wat nie kan voel nie. Dis net die handjie. Ja. En dan is daar enigiets in jou brein? Korttermyn geheue, langtermyn? Wel, ek weet nie, ek is nie seker presies. Kyk, hulle het mos gesê daar is breinskade, of jy dit nou wil weet of nie, daar is breinskade. Ek het in die begin gesukkel bietjie om te praat. Party dae voel dit vir my, veral as dit koud word, dan voel dit vir my kakebeen styf word, dat ek nie so lekker kan praat nie, maar almal sê hulle kan my hoor en hulle verstaan my. Vir my klink ek snaaks, maar almal sê nee, ek klink nog steeds normaal, my stem klink normaal, ek praat normaal. Maar ja, ek weet my gesig is nie meer dieselfde nie. En ja, dit ontstel my partykeer, maar solank mense my kan hoor en verstaan, maar ja, so dit was eintlik maar aan die linkerkant, maar meer in my gesig en my hand. Maar my bene maak keer niks nie. Ja. Ja, ek moet sê dit was vir ons 'n baie groot skok as gesin, as familie. En ek wil net, maar ons kan later daaroor praat, maar na die tyd het jy, die jaar daarna het jy 'n ernstige maagoperasie gehad, wat eintlik jou verskriklik maar gelaat het. Maar dit is 'n gesprek vir 'n ander dag. En ek wil amper al sê, yes, en daar's soveel goeie dokters, daar's regtig goeie dokters, maar dan is daar dokters wat baie mooi moet dink wat hulle doen, want hulle daar's foute en dan is daar foute. Patricia, dankie dat jy ook saam met ons kuier. Jy is die jongste van ons lot. En die mooiste ook. En ek het die voorreg, ons het haar 2 dogters ontmoet, daar by die partytjie in Jussie, wat 2 oulike kinders. En ek wil by jou hoor, wat was jou journey met jou brein? Nie jou brein nie, maar 'n brein uitdaging. Nee, baie dankie dat ek saam met julle kan kuier. Dis baie excited. Jy genoem hoe ons mekaar ontmoet het. En dit was ook net dit was net 'n besturing dat ons daardie dag mekaar ontmoet het in 'n klerewinkel. Ja, dis waar. Rooi deur. Ja, die rooi deur. Ek onthou nou. Dit was so stof. Okay, ja. Ja, so dit was ook nie die enigste besturing en weet jy, toe ek wegry in die kar en toe sê ek net, wow, hoe het dit nou gebeur? Kyk hierdie merkwaardige vrou wat ek vandag ontmoet het. Maar baie dankie vir die geleentheid. So ek wil graag my storie met julle deel. So die brein, weet jy, dit is vreemd dat jy noem, die brein, dit was jou inleiding. My dokter het, sy het voorheen, het sy tekens, het sy simptome gehad en sy het gekla van hoofpyn. Maar op daardie stadium was ek gelig. Ek het nie geweet van breinarts wat ek vandag het nie. As ek geweet het wat ek vandag weet, kon ons miskien haar lewe gered het. Jy noem van die brein, en toe ons by die ER was, het die dokters na haar hart geluister. En die dokter sê so vir my, haar hart klop nog, maar hulle noem toe nou nie van die brein nie. En ek het nie besef die brein speel net so 'n belangrike rol soos die hart nie. So die dokters noem dat haar hart klop, was ek so sê, klaar, dankie liewe Jesus, ek weet my kind gaan lewe, maar ek het nie besef die persoon, my dogter se brein, as gevolg van die aneurisme wat sy gehad het, dit het 'n groot leemte in ons familie gelaat, het ons familie heeltemal verander, as gevolg van wat ons miskien kon verhoed het. En dit is hoekom dit vir my so belangrik is, om ander mense in te lig oor die simptome van breinaneurismes. Jy ligting het, kan jy definitief lewens red, jy kan families die trauma spaar waardeur ons doen. Sure. Ja, brein, en so sy is oorlede aan 'n brein en soveel ander families. Sure. En maar sy is oorlede aan 'n breinaneurisme basies. Ja, sy was aan die masjiene gekoppel toe ons haar by die hospitaal opgedaag het, dit aan die masjiene gekoppel, die masjiene afskakel, want daar was geen breinfunksie nie. Geen breinfunksie.
So, dis verskriklik. Okay, Fransie, Verskriklik. minste maar nie die laaste nie. Jy gaan vir my jou bes probeer om mooi om te onthou presies wat gebeur het, maar ek sê jou help. Ek het nou mooi deur jou voice notes gegaan. Want wat doen jy? Jy's op en jy's af. Okay, maar ek's nou reg. Is jy Net nou my- shock? Jou Ek kop, kon net my oor die lig kry, het hy nou nie Ja. staan nie. daar's 'n lig agter jou. Okay, nou? Ja, jy's perfek. Okay, jy het in 2018 het jy 'n, ek moet daai regte woord kry hierso, ischemiese aneurisme gehad. Né? Nee, dit ek het in 2023 'n iskemiese beroerte gehad. Beroerte gehad. Okay, maar 2018 het jy die eerste aneurisme gehad. Ja, 'n ruptured aneurysm. Ja, myne was nogal groot, want hulle meet hulle in groottes en myne was 'n huge aneurysm. En dit is soos, ekskuus. Toe maar. Dit is soos waterpype, hulle vir my verduidelik, wat soos dik en dun pypies, en dan as jy hoë druk toepas, dan bars die ene. So met die eerste een onthou ek ook, ek het by die huis gekom, gelukkig was my dogter en haar vriende by die huis, so ek het by die huis gekom, voor die naaldwerkmasjien gesit, maar ek het ook glad nie sleg gevoel of iets nie, want ek was al die jare 'n fibromalgie leier en 'n migraine leier, so ek het nie regtig, daar was nie iets nie, en toe ek by die huis kom en ek gaan sit voor my naaldwerkmasjien, toe voel dit vir my of iemand my aanval van die kant af. En ek het toe geskree, los ons uit, in die gang afgehardloop, en toe het ek die hele storie gehad, die hele epileptiese aanval, en alles bewussyn verloor, en my kind het toe my suster gebel, en hulle het die ambulans gekry, en sy het my kom haal, eventually hulle is met my toe na hospitaal toe, en ek onthou ook net toe ek wakker word die middag, toe sê hulle vir my, mevrou, ons vermoed jy het 'n aneurisme, so ons gaan jou oorplaas na 'n ander hospitaal toe. Want hierso by ons het hulle nie regtig neuroloë en daai goed nie. So toe het hulle bevestig daarso by die ander hospitaal, met die MRI en die scans en al daai goeters. En ja, myne is op so 'n plek geleë dat hulle toe nie kon opereer nie. So hulle moes toe nou besluit wat se opsie om te vat, en hulle toe nou die bestraling gekies. Ek dink hulle noem dit die gamma knife procedure. Ek is nog self nie seker wat hulle dit noem nie. Maar dit bestraling opsie. Nou dit het ook maar sy neeweffekte op sy eie ding, het ons toe nou later agtergekom. Maar ja, dis toe ek my eerste een gehad het. Nou met my laaste scan het hulle gesê daar is 'n bulging aneurysm ook nog van 10 mm, maar hy lyk soos 'n balletjie. So ja, hulle hou dit nou maar net vir nou dop. En dan het jy ook dan nou 'n beroerte gehad. Ja, in 2023 het ek hier in die oggendure in die bed 'n iskemiese beroerte gehad. Dit het nie gehou nie. Dit het vir my gevoel soos 'n epileptiese aanval, want ek is mos maar op epilepsie medikasie en goedse, maar ek was bewus gewees van wat om my aangaan. So ek het net geruk, het verskriklik. Hulle sê dis hoekom baie mense kry dit in die oggendure, en dis wat dit gevaarlik maak, want jy kan van die bed afval, jy weet. So my man het vasgehou, ek het gehyperventileer, en het ek vir 2 weke opgespring en vir hom gevra wat was dit, en hy het gesê hy weet nie, en ek het vir 2 weke met intense hoofpyn op my voorkop geloop, en ja, dis hoekom ek sê, ek voel, soos julle sê, die mediese, ons dokters moet ook ingelig word oor hierdie goed. Dit is wat ek ook probeer met my bewusmaking, dat die dokters net meer bewus is ook van alles, want toe het hulle my net ingespuit weer vir migraine, soos wat ek mos nou maar altyd het, en ek moes maar gaan werk die volgende dag, en dit was verskriklik, dit was regtig, dit was erg, en toe, 10 November 2024,
selfs soos jou sussie, ek het nie sleg gevoel die vorige dag nie, ek het nie sleg gevoel nie. Ek het opgestaan om badkamer toe te gaan en toe het ek wakker geword toe my man vir my sê, Fransie, praat met my, wat gaan aan? Fransie, wat gaan aan? En dis toe ek agterkom my linkerkant verlam, want ek kon glad nie my skouers oplig of niks nie. Toe het ek 'n beroerte gehad en dit was 'n hemorrhaging 1. Dit was 'n, jy weet, dan bloei jou brein binne, ja. En op hierdie stadium is daar nog steeds basies are wat nie heel is nie, wat nog steeds bloei. Ja, vir my het hulle nou gesê ek het oozing in my brein. Hulle noem dit oozing, ek weet nie. Hulle kan nie die bloeding stop nie. Hulle kan glad nie daai operasie doen met hulle 'n stuk van jou skedel verwyder nie, want die drukking op my brein is te veel. Hulle kan dit nie dreineer nie, want dit is nie net een kol bloed nie. Die bloed loop fisies in my wat noem jy dit? Soos my brein self in. So en dit is wat die drukking en alles veroorsaak. So dis nie een kol wat hulle kan dit uithaal of so nie. En hulle kan nie vir jou 'n stent insit nie, om daai dreinering te doen nie. Nee, ek het nou toe ek het Januarie gegaan vir 'n angiogram. Het hulle vir my gesê menslik kan hulle nou niks meer vir my doen nie. Daar is nie, hulle kan nie dreineringspype, hulle kan nie die skedel ding doen nie. Al wat ek doen op die stadium met help van inflammasie en vir die swelling is die kortison. So ja. Dis al. Sure. Julle, dit is nie lekker om te hoor nie. So jy's nou eintlik gediagnoseer nou op die einde met Functional Neurological Disorder, FND, nee. Ja, ek het dit nou, julle weet mos mens Google maar jou simptome, my dokter raak altyd verskriklik ongelukkig my, want ek Google als my, ek wil weet wat met my liggaam aan. So einde November, begin Desember het ek begin tremors kry. En so het ek maar my simptome begin Google en eventually toe vra ek vir my neuroloog of ons 'n EEG met video monitering kan doen, want dit is hoe hulle dit uitvind. En toe het hulle dit gedoen en toe ek kom nou bel, toe sê hy vir my, okay, ek het FND. Dit is as jou een lob van jou brein, ek neem aan jou een brein, jou linkerkant brein of jou regterbrein, hulle stuur jou brein se seine uit, maar dit kom nie gelyk by mekaar uit nie. En dan maak dit kortsluitings. Ek is vol blou kolle tans. Dit is baie uitdagend. Hier staan my ou buddy wat ek mee veronderstel is om te loop, die ou karretjie, maar soos my man ook sê, as ek met hom gaan met val, gaan ek eintlik nog seerder val, of die karretjie gaan op my val, of ek gaan bo oor die karretjie val. So, ja, ek gebruik hom nou maar as ek stadig loop hier in die huis, maar dit is baie uitdagend. Ek het hoekom my neuroloog hierdie week gebel, dat hy my nou moet terugbel, so ek wag nou maar laat hulle my terugbel. Maar dit is gelukkig nie Parkinsons of MS of lupus, dit het hulle vir my gesê, maar ja, hierdie is wanneer soos jou, ekskuus dat ek my taal gaan meng, maar jou nervous system is stuck in survival mode. So ek weet nie, daar op die stadium sien ek ook nie dat daar medikasie vir dit is nie, so ek doen maar my rehabilitasie oefeninge en dan doen ek breinoefeninge. So ek gaan die 7de Julie weer vir my afsprake en my MRI's en dan sal ons maar sien wat sê hulle. Frans, hoe oud is jy? Ek is 46. 46. Ja, en dit is erg vir my, want ek het my hele lewe lank gewerk en was onafhanklik, en nou is dit, weet, as ek badkamer toe gaan, dan vra iemand vir my, waartoe gaan mamma, wat kan ons vir mamma doen, sit net stil, en dit voel vir my, weet, ek sit en wag my dae om hier so by die huis. So ek het nou vir my man gesê, nee, ek gaan in die dag saam met hom bietjie gaan werk, dat ek net bietjie uitkom en mense sien, want ek's 'n ekstrovert, ek kan nie so net sit nie. Ja. As ek kan sê, my sussie is, sy soos my ouma Jai. Hulle het altyd gesorg. Ouma Jai was 4 uur, maar sy was goed al op die draad. Dit is hoe ouma Jai was. Ouma Jai uit sy huis het gespik en gespan. Altyd, en my sussie is baie so. Sy hou van haar huis mooi en skoon, en sy doen dit self. Sy doen dit self. En ek dink dit was haar grootste frustrasie is, omdat sy elke keer iemand moet vra, maak vir my 'n bottel oop. Nee?
Arinda? Ja, nog steeds, ek moet nog steeds iemand vra om 'n bottel oop te maak. Vir my die grootste, maar die ergste gevang het was die feit dat ek nie, en jy weet self, ek kan nie my eie oorbelle omruil nie, want ek kan nie voel nie, en ek kan nie, ek kan, daar's baie goed wat ek kan doen, maar ek kan soos byvoorbeeld, ek kan nie my eie naels knip nie. So ek kan nie ek het gegaan vir 'n kursus vir manikures en pedikures wat ek ander mense se naels gedoen het. Nou kan ek eers my eie naels doen nie, want ek kan nie die naalknipper, ek kan my een hand knip, maar ek kan nie die ander naal aanknip nie. So as ek my naels wil knip, dan moet ek my man vra om my naels vir my te knip. En my oorbelle moet ek my man vra om my oorbelle in en uithaal as dit nie in haakoorbelle is. Alles wat hakies het. En selfs soos jou kettingkies, weet jou juwele, as daar hakies en sulke goed is, omdat ek nie kan voel nie, kan ek dit nie losmaak nie. En En jy het soos my voorskoot, ek kan nie myself my voorskoot vasmaak nie, want ek kan nie hom agter my rug vasmaak. So alles wat goeders het wat agter jou wat ek nie kan sien nie, kan ek nie vasmaak nie, want ek kan dit nie voel nie. So dit is 'n uitdaging. Maar ja, verder probeer ek maar alles self doen nog steeds. En ek dink dis my behou, die feit dat ek daai veggees het om, soos wat sy self sê, weet daai wat jy onafhanklik is. Ek kan nie net die hele dag sit en niks doen nie, maar ek is gelukkig, my been was vandag een af nie 'n probleem nie, so ek het nog nooit gesukkel om te loop nie. Want dit wat almal vir my gevra het, jy nie gesukkel om te loop nie. So ek het nie probleme ooit gehad om te loop nie, maar net die gevoel. So ek kan my arm gebruik, ek kan my hand in die hospitaal onthou ek toe ek opgeneem is, die hele tyd het ek my hand beweeg, die hele tyd my vingers beweeg, die hele tyd my arms op en af gelig, my voete, my bene op en af gelig. Dat die dokter geïrriteerd geraak het en gesê, hoorie, wat gaan aan met jou? Dat ek hom sê, weet jy wat, ek wil net seker maak my hande en my arms en my skouers en my bene werk, want ek was so bang dit gaan nie werk nie. Maar die gevoel in my hand, ek meen, dis nou nou in November is dit al 6 jaar, die gevoel kom nie terug nie. Dit kom nie terug nie. Ek kan, as jy my knyp, kan ek dit sekere plekke voel, maar soos die punte van my vingers, kan ek nie voel nie. Kan ek glad nie voel. So kan ek nie voel as ek brand nie. Dis die groot ding is ek moet versigtig wees as ek iets sny. Weet soos 'n tamatie, ek kan nie tamaties, dis die ander ding. Ek kan nie tamaties sny nie. Ek moet versigtig wees want ek het my al dat ek sny en dan kom ek agter hoor hierso die mes is stap. Dan is ek besig om my vinger te sny. En dan kom ek nie agter nie want ek voel dit nie. En dit het nie een keer gebeur nie, dit het al baie gebeur. So ek kry baie raas as ek dit self wil doen, omdat ek my maklik raak sny. En met kastrole ook, ek kan nie voel as die kastrol warm is nie. Weet my hand gaan byvoorbeeld van die handvatsel af, weet as jy hom vashou, en dan raak my vingers aan die kastrol self, maar dan kom ek nie agter nie, totdat ek nou agterkom, hoor jy som eintlik brand ek. So wanneer ek agterkom ek brand, dan het ek eintlik al erg gebrand. Want omdat ek dit nie voel nie. Hoorie, ek wou nog vir julle aan die begin gesê het en ekskuus ek het vergeet, ek wou nog 'n dame sou by ons aangesluit het vandag, haar naam is Rochelle. Dalk kan van julle sy's baie op TikTok, en sy het bone marrow disease, haar skedel verdik en dit affekteer ook haar mobiliteit. Hulle het haar skedel so rukkie terug verwyder en dan probeer om 'n protese in te sit, maar haar liggaam verwerk dit en ons baie vog op haar brein en sy's eintlik vandag nou weer in vir 'n operasie want sy was by die huis en nou sy weer terug. En as ek maar net kan vra, kom ons gedink aan haar. Sy's ook jonk, sy's in haar 40s as ek reg onthou. Haar oudste is nou matriek. Nee, hy is tweede oudste. En ja, sy mis baie uit op, weet jy, mis uit op die lewe as jy siek is. En ek weet daar's baie siektes en goeters wat mense het en ek dink die ergste van alles is dat breinaneurysmes of outoimmuun siektes, mense sien dit nie. Jy sien dit nie fisies nie. Verstaan jy? Jy weet dit nie. En wat my baie keer pla is dat soos jy het gehoor jou dogter het 'n migraine of 'n kopseer, maar jy het nie besef die kop en die hart. Ek wil net gou vir mense verduidelik wat inskakel wat die verskille is van want 'n IVM is 'n
dit is lekker woord hierdie, atrobionese malformation of malformasie. So dit beteken, dis 'n abnormale klomp arteries, are in jou brein, of are wat direk verbind is, sonder kapitulêre goedjies tussenin. Dit is ook kleiner aartjies, is kleiner takkies. So die kleiner takkies, so dit bring suurstof, bloed van jou hart af na jou brein toe, en dan van dit moet dit weer teruggaan. Nou, daai vertakkingkies werk nie so lekker nie, en lyk my jy word daarmee gebore. Dis nie, en Ja. dis my bad. So dit kan bars, dit kan bloeding veroorsaak, en dit is nou basies wat met jou gebeur het, Fransie. En dan is 'n aneurisme is, wat nou met Patricia, ja, wat is jou dogter se naam gewees? Sy Tammy Fortuin. Tammy Fortuin. Nou, sy het aneurisme gehad, en so met ander woorde, dit is 'n swak plek in die arteriewand, in die aar, wat uitbuit soos 'n ballon, en dan uitbars, of as hy nie behandel word nie. Dit kan bloeding veroorsaak. Jy kry ook enetjie van die hart, aortiese, jy sien, hierdie woorde is wild hoor. Maar dit gebeur baie keer in ouer mans, maar ek wil eintlik al sê ek weet nie, dit voel vir my, deesdae vra siekte nie meer vir jou hoe oud jy is nie. Ek dink siekte vra ook deesdae, wat eet jy? Maar daar was interessant, ek wil nou met jou daaroor praat, Fransie, en dan 'n beroerte is, dis basies skade aan die brein wat gebeur as gevolg van onderbreking van bloedvloei. Soos wat jy gesê het, Marinda, dit is daai kloentjie wat in die are was, wat gekeer het dat die bloed deurgegaan het. Maar ek dink die brein is so 'n komplekse orgaan, is 'n fenominale orgaan. Ek weet, dis nie die beste program om na te kyk nie. Is Grey's Anatomy. Ek kyk dit nie vir al die ander lelike goede nie. Hoorie, ek doen nie. Ek hou van die mediese goed. En letterlik in die episodes waar ons nou is die neuroloog dood, omdat hulle nie na sy brein gekyk het nie. Hy was in 'n motorongeluk, en hulle het nie na die brein, die hemorrhaging wat in die brein was, te laat agtergekom. Dit is nou tipies daai vrou wat daai program skryf, sy skryf alles wat almal moet doodgaan, en dis ironie, en dis al uitgebak, dit is nou 'n grappie vir 'n ander dag. En toe, in die volgende program, seker 'n paar episodes daarna, en toe moes die studente breine oopsny. Weet julle wat se mooi, pragtige orgaan is dit? Dit is so mooi verweef. En daar's 'n plant, 'n vetplant, ek kan nou nie die ding se naam onthou nie, maar hy lyk vir my ook baie soos die brein. Hy maak ook so daai, amper so 'n blomkool, maar 'n blomkool is nie so mooi soos die brein nie. En hy sê hom so oopsny, en te dink dat daai brein vermag soveel binne in ons liggaam. Ek meen, as ons kyk, die groot, die klein, en dan die stam, ek meen, ons kan ure praat hieroor, en ek's nou nie 'n mediese dokter nie, maar dit fascineer my ongelooflik. Maar iets wat my interessant is, wat jy gesê het in jou voice notes wat jy van gestuur het, Fransie, is, jy het jy beroerte, as ek nou my somme reg kon onthou, maar jy het iets gepraat van, toe jy gekies was as mevrou of mevrou Hartbeespoort Tam, waar die vissies lekker byt. Was jy verskriklik maar, jy was, ek het vir my man gesê, so, hierdie foto's lyk nie eintlik vir my reg nie, ek kon nie lekker die tydlyn vind nie, maar toe noem jy iets van jou maag, of jou brein het nie die syne vir jou maag gestuur, om te sê jy's honger nie. Is dit as gevolg van die IVM? Ja, dit is maar gevolg van, want onthou, ek het nou as gevolg van die bestraling cerebral edema ontwikkel. Dit is soos, dit is swelling op die brein. So my brein is verskriklik geswel. Dit is hoekom ek die kortison drink, en dan om te keer vir die inflammasie. Maar daai tyd, ek sê mos die mense dink seker ek het gedieet vir die mevrou Hartbeespoort, want dit het so gebeur. Ek het dit nie eers agtergekom eintlik nie. En toe ek sê die een vriendin vir my, jette, maar jy is verskriklik maar. En toe ek by my dokter toe kontak hom, want my maag het nog steeds gegrom, soos wanneer jy honger is en so, maar
hy het net nie vir my sein gestuur om te sê, hoorie, gaan eet nou 'n broodjie of jy's nou honger, jy moet nou eet nie. So ek het nie agtergekom nie. Ek weet nie hoe het ek dit gemis nie. En net toe ek sien, toe is ek soos 20 kg verloor. En ja, so dis kom ek sê ek spot nou, ek sê die kortison maak nou op daarvoor. Dis Ja. terug. Maar en ek sukkel verskriklik met my blaas ook. My blaas se sein na my brein toe om te sê jou blaas is nou vol, want dit is wat die oggend my beroerte gebeur het. Ek sal in die oggende opstaan en dan is my blaas oorvol. Dan kan ek nie, dan pyn dit so verskriklik. En toe kom ek agter, maar my blaas sê nie, hoorie, jy is vol, jy moet nou badkamer of 'n draadjie gaan loop nie. So ek sukkel nog met dit verskriklik ook, baie. My blaas werk nie. Die maagding sal ek nou nie weet nie met die pille nie, maar ja, dis erg, maar weet jy, ek wil, soos wat jy nou gesê het, jou brein is so amazing. En so ek doen breinoefeningies en ek lees baie oor neuroplasticity. Ek weet hierdie woorde vang my ook, maar hoe jy kan jou brein retrain, want soos ek jou gesê het, my dogtertjie het ook beroerte gehad en sy het 'n keer niks vandag nie. Haar goeie dele, ek onthou haar neuroloog het vir ons gesê, haar goeie dele het haar slegte dele oorgeneem. So ek meen, hoeveel persent het hulle al gesê gebruik 'n mens van jou brein nou eintlik? En dis hoekom ek vir my man sê, ek weet ek gaan nog genees word. Ek glo dit met my hele hart dat die Here my gaan genees, volkome. Al is dit net 1% van my slegte, goeie deel wat my slegte deel se goedjies gaan oorneem. Ek glo dit met my hele hart dat ek volkome gaan genees. Dis alwaarna ek kan vashou, want ek het net in die week vir my man Hoeka gesê, nie jy nie die dokters nie, niemand kan niks meer vir my doen nie. So hulle het nou al probeer wat hulle kan, niks werk nie. So ek het net vir God om aan vas te geklou. So ek glo hy gaan my genees. Hoekom sal hy dit nie doen nie? Ja. Maar Patricia, en hoekom hierdie vir my baie belangrik is om met julle te gesels, is dat jy en Fransie wil 'n bewusmakingsveldtog of is besig met veldtogte om dokters, mense te waarsku en natuurlik ook hoop te gee in hierdie hele situasie. So Patricia, wat doen jy op hierdie stadium om mense bewus te maak en wat kry jy reg en hoe help die regering as die regering help of nie help nie? Dankie vir die vraag, Janine. So, weet jy, ek het ook aan 'n kompetisie deelgeneem, want weet jy, vir die gewone mens in die straat, niemand luister na jou as jy sê ek wil 'n bewusmaking vir breinaneurysmes skep nie. So, ek het juist aan hierdie kompetisie deelgeneem, want meer mense luister na jou. En dit was vir my net wonderlik hoe as ek met iemand daaroor praat, dan sê hulle vir my, maar wat is 'n breinaneurysme? Ek het nog nooit daarvan gehoor nie. So dit was mevrou Bald. Yes. Daai platform het definitief vir my baie deure oopgemaak, baie mense het geluister. Ek het as jy die apteke en mense wat ek gehoop het sou my handvat en vir my sê, kom ons sal vir jou help met hierdie veldtog. Hulle stel nie juist belang nie. So dit is nie maklik soos ek sê vir 'n gewone mens soos ek om dit te doen nie, maar ek probeer. So ek sal byvoorbeeld soos 'n dames reël, ek sal soos die kompetisie waarin ek deelgeneem het. So ek moet maar uit die boks uitdink. Ek moet maar self dink, hoe kan ek mense in die straat bewus maak daarvan? Ek neem deel aan die ek is nie 'n fikse persoon nie, maar ek neem deel aan die ek loop op 'n Saterdagoggend. En soos ek loop, so vertel ek mense daar, en dit is net amazing. Sover, almal met wie ek nog gepraat het, sê vir maar ons weet nie wat dit is nie. En hulle wil sê, jy moet voor die regering, ek hoop en bid dat die regering ook breinaneurysmes soos hulle kanker en al die ander siektes, jy weet, hulle gee voorkeur daaraan, en hulle erken dit as mediese, jy weet, dit is 'n probleem, en dit moet bewusmaking nodig. So ek sou graag wou dat
die regering net my hand sal vat, en Fransiesin ook, en ander mense daar buite wat dit probeer doen, sodat ons, soos vir kanker is daar 'n spesiale maand, en daar is 'n spesiale strikkie, dat mense bewus gemaak, bewus daarvan gemaak word. So wil ek hê vir breinaneurysmes ook, as die regering net kan sê, goed, ons vir September is dit breinaneurysme bewusmakingsmaand, en daar's 'n sekere kleurstrikkie, die maroon strikkie wat breinaneurysmes verteenwoordig. Ek het probeer, as ek so stap, dan dra ek my strikkie, en jy weet, ja, ek sien jy die regte kleur aan, Janine, dis die kleur van die strikkie. Dit was toevallig. Dra die strikkie, en dan so dan vra mense ook vir my, wat is strikkie is daar? Ons het dit nog nooit gesien nie. So dit help ook. So ja, ek probeer, maar ek weet, jy moet dan aanhoudend dink, hoe kan ek dit, wat gaan ek volgende doen? Soos ek jou sê, die mediese veld, hulle stel nie eens belang, of so ver, dis wat ek so ver ondervind het. Miskien is daar iemand wat my verkeerd kan bewys. Want dit is wat ons nodig het. Ons het mense in die mediese veld nodig. Ons het die experts nodig, om te kan sê, maar ons gaan jou help, kom ons help jou met jou bewusmaking, want daar's duisende mense wat sterf. Dis duisende mense wat nie weet hulle het 'n breinaneurysme nie. En as jy dit kan voorkom, hoekom dan nie? So dit is my doel om graag ander mense daai pyn, jy weet, te spaar. Want as jy die kennis het, as ek geweet het, my dokter, sy het vir my gesê sy het 'n hoofpyn. Sy het dit duidelik vir my gesê. Jy weet, maar ek het nie besef, dit was die begin van die breinaneurysme wat begin bloei het nie. So ja, as jy die inligting het, en daar is behandeling daarvoor, ons kon dit voorkom het, as ek geweet het, so dit is belangrik dat mense, ons moet mekaar help, net soos met kanker en allerlei siektes, dink ek breinaneurysme is die heel laaste op die lysie. En ek dink dis hoogtyd in Suid-Afrika dat dit die prioriteit kry wat dit nodig het. Want in Amerika en oral is daar organisasies en fondasies wat, jy weet, dit hulle omtrent elke Saterdag loop hulle het funksies, jy weet, daar's altyd 'n bewusmaking. Maar in Suid-Afrika hoor jy niks daarvan nie. So ja, ek sal graag wil hulp kry van die mediese veld af. Weet jy, Patricia, of hoe is die staatshospitaal, is hulle ingerig vir aneurysmes? Jy sal dalk weet, Fransie, ingerig vir beroerte en al daai tipe van goed. Die staatshospitale spesifiek. Ek van die staatshospitale nie, Janine. Ek is nog gelukkig om my medies te kan hê, maar ewen tot by die private hospitale, ek dink, dis soos Patricia sê, daar kort kennis, die mense moet ingelig word, en dis hoekom ek ook daai tyd deelgeneem het aan mevrou Hartbeespoort, was, ek het vir hulle gesê, een van my redes is om bewusmaking te maak vir aneurysmes, maar toe kry ek nou daai November die beroerte, so ek is jammer, vir 2 jaar was ek letterlik soos, ek begin nou eers weer bietjie besig raak, maar daar kort definitief kennis, soos hulle het vir al die jare gesê, dat aneurysme is nie geneties nie, en toe hulle laas jaar, laas jaar het hulle nou gekom en gesê, nee, dit is 'n genetiese kondisie, en veral jou eerste lyn word geraak, so byvoorbeeld soos my kinders en sulke goeders, so ek weet MRI's is vrek duur, want ek weet ek gaan gereeld, maar soos, as jy nou weet byvoorbeeld soos ek is 'n aneurysme leier, sê dan, hoorie, kom ons toets elkeen van jou kinders. Ek weet dit kos baie geld, maar ek meen as jy 'n lewe kan spaar, dan hoekom. Maar daar is, ja, soos ek het oorseese organisasies al ge-e-pos en ongelukkig niemand wil hulle help nie Suid-Afrika nie, hulle help hulle lande, en dis soos Patricia sê, hulle doen 31 kilos 'n maand loop, en dan skenk hulle die geld vir daai organisasies, waar hier is glad nie bewusmaking vir dit nie.
Okay, so ek gaan nou vir julle girls uitdaag. Ek het nou gister het ek myself ingeskryf of my 10 kilometertjie ingeskryf by Spar Women's Challenge. Ek weet nie hoe gaan ek dit doen nie want ek gaan nie hardloop nie, ek kan nie hol nie. Ek dink kom ons maak ietsie wat ons kan dra op daai dag en ons gaan almal groot en ons gaan doen dit. Dit is so giggelpink hempie, maar ons kan dalk 'n maroon rompie bydra of maroon hoetjies opsit of ons kan nou daaroor gesels. En dan wil ek sommer die kykers en die luisteraars uitdaag as hulle wil deel wees van ons om 'n stappie te gaan doen. Dit is die 1 Augustus hier in Pretoria. Ek weet nie van die ander provinsies se Spar Challenge nie, maar julle kan dit doen. Ek weet hulle sal nie omgee as jy nou vir 'n spesifieke saak stap nie. En as hulle omgee, too bad, so sad. Vang my. Ek moet julle hierdie grappie vertel. Ek en my man, ek het nou al 2 keer die August gery, maar daai jaar besluit my man hy wil saam ry en ons is nie ek is nie fiks nie, ek het soos jare laas op 'n fiets gery. So die eerste keer toe ek en hy saam ry, toe kry ek my fiets letterlik die week voor die tyd. Fout nommer 1. Fout nommer 2 ek was onfiks. Toe stop hulle my bo op Saartjie snack. Nie Saartjies nie, suikerbossie. Ek dink dit was suiker, ek kan in Montana. En daar moes ek op 'n bus klim en ek het besluit nooit weer sal ek nie die August klaar maak nie, want daar het ek 'n blaasprobleem ontwikkel, want jy moet knyp want hulle stop nie. En hulle ry of weet, daar's nie plek om te piepie nie. Of hulle stop, maar hulle stop om die maatjies op te tel wat die LSD's en dan en toe besluit ek sal dit nie weer doen nie. Die volgende jaar sê ek vir my, okay, kan ons net bietjie meer oefen? Okay, ons oefen 'n bietjie meer en ons gaan ry. Nou ek is nie sportief nie, ek is baie erg. Geval en letterlik op hospital bed. Dit is soos ek dink ons soos as ek reg is 5 kilos oor, ek weet nie so ver, maar dis soos jy's amper klaar. Waaragtig sê hulle vir my dis af. Jy moet nou stop want die afsnypunt gaan nou wees. Ek kyk die ou wat sê vir hom, is jy seker? Hy sê ja. Ek sê vir hom, weet jy wat? Maak my. Vang my. En ek klim op daai fiets. Die mense agter my wat ook gestop het, hulle sê ons staan met jou en ons sê ons maak dit klaar. Ek het besluit, waaragtig klim ek nie weer op 'n bus nie. Met my fietsie. So wat ek vir jou girls, ek almal Suid-Afrikaners, kom ons gaan stap en ons doen iets greats. Ek en Patricia, ons gaan nog praat. Ek het nog 'n ander plan in my kop wat ons kan doen. Maar ja, ek dink is tyd dat ons die mense bewus maak. Ek sien die minister van gesondheid is Aaron Motsoaledi. Ek het nie dit geweet nie, vandag het ek dit nou geleer. Ek weet nie van watter party is hy nie. Ek reken maar daai geel daai ander ouetjies. En dan ons moet dalk met die politieke partye begin koneksies maak en vir hulle sê luister, daar is mos nou 'n verkiesing om die draai. Kom ons gebruik dit. Mens moet anders dink, ouens. Alles probeer. Jy het alles probeer. Okay, maar ek wil nou by julle andersins vra. Marinda. Jy het nou jou uitdagings gehad en jy het nou deur hierdie ding gegaan. Maar wat het jou gehelp? Fisies, ek praat nou van fisies om aan te hou en dan ook geestelik. Wat was daai een ding wat vir jou moed gegee het? Ek weet die Here, ek weet ons weet van die Here, maar wat is daar iets spesifieks wat jy weet waar jy gesê het ek gaan nie laat hierdie ding my oorwin nie? Ja, dis moeilik om te antwoord. Jy dink. Nie die feit dat ek lewe. As ek begin mou, dan sê Leonie altyd vir my, mamma, jy lewe. Daar's ander mense wat dit nie gemaak het nie. Daar's ander mense wat nie kan loop nie. En sy sê altyd vir my, mamma, jy kan nog steeds elke oggend opstaan. Jy loop, jy kan beweeg, ek kan beweeg. Ek hoef nie in 'n rolstoel te sit nie. Ek hoef nie, ek kan nog steeds myself help pretty much. En ek kan nog ander mense ook help om goeders te doen. Maar ek dink die groot ding is maar net die daai van ek gaan nie lê nie. Ek gaan nie laat dit my onder. Daar kom daar wat ek baie ongelukkig raak. Weet as ek gou ietsie wil doen, soos ek wil nou
ons gaan nou my man of weet ons gaan nou uitgaan, dan wil ek gou ander oorbelle aansit en dan besef ek kan nie. Dis sulke simpel klein goedjies, dan vang dit my partykeer. Of as ek soos gistermiddag nou byvoorbeeld, nie, het hy narkies gekoop, maar dis nou narkies nie daai wat so los in die skil is. Jy moet hom ek kan die ding nie vasgehou kry nie, want hy bly uit my hand uitval. Dit is sulke goed wat maar Ja. dan haal ek maar net diep asem en sê weet wat? You've got this. Jy gaan nie Mm. nou opgee nie, jy gaan daai ding vashou. Ek druk hom maar die sap spuit die hele wêreld vol, maar ek het hom geskil gekry en ek het hom geëet, maar dis net daai fisies dink ek is maar net daai dit wat ek kan doen, doen ek. Mm. En ek probeer dit na die beste van my vermoë. En die ander ding is om te leer om te vra. Dis my die ergste, om te leer om te vra vir hulp. Fransje sê baie keer vir my, hoorie so, ek is hier, vra my net om te help. Hoekom sukkel jy? Maar dis daai van ek wil dit self doen. Dan Ja. dink ek toe die klein was, het sy ek so kwaad word as sy vir my gesê het, mamma self. Vandag is ek ook soos in mamma self. Mamma wil dit self doen. En ek dink dis daai van miskien daai om net aan te hou te probeer, nie op te gee nie. En ek glo hulle sê ja, daai neuroplastiese wat jy nou net van gepraat het. Hulle sê daai senuwees groei, want die senuwees het iewers afgesny. Na my hand. So ek glo dit gaan nog wel eendag gaan daai senuwees nou gegroei het tot by my hand, dat ek weer kan voel. Dit sal so lekker wees om weer te kan voel. En mense besef dit nie, weet soos ek kan nie eens my kind se rug vryf nie, weet daai tipe van ek kan nie want ek kan nie voel nie. Daai kontak, dit is die ding wat mense nie besef nie. Maar weet jy wat, ek het 'n ander hand wat werk, so ja. En ek lewe. Dis die belangrikste, is ek lewe. Ek kan miskien 10 goed nie doen nie, maar weet jy wat, daar's 100 ander goed wat ek nog kan doen. Dis al wat my aan en die feit dat ek weet wat gebeur het, so ek weet nou as iemand vir my medikasie gee om vir hulle te sê, hoorie, hoe seker is jy kan hierdie goed gebruik saam met warfarin? En jy sal nie glo nie, 9 uit 10 keer het dokters al vir my medikasie gegee wat ek dan actually nie met warfarin kan gebruik nie. Soos die arthritis goed want ek het nou bietjie arthritis. Die beste arthritis medikasie kan ek nie saam met warfarin gebruik nie. Maar dit was vir my voorgeskryf gewees tot ek gevra het. So as ek dit gebruik het, raai wat, miskien het ek dalk weer 'n beroerte gekry. So ek het nou geleer om te vra, hoorie, kan ek dit gebruik? Mag ek dit gebruik? Is dit veilig? Nie te assume hulle weet nie, want weet jy wat, 9 uit 10 van die dokters assume maar net jy's okay. En dan is jy eintlik nie okay. Ja, ek dink dit is jy belangrik wat jy sê is, ek dink ons moet en Fransie, jy sê jou neuroloog word vies vir jou, maar ek dink hulle vergeet. Ons verstaan nie hierdie termes nie. Daar's soos kapillêre. Ek moes gaan Google het wat dit beteken want ek verstaan dit nie wat dit beteken nie. En ek dink dit is teen gesag van jou eie gesondheid. Om te Google beteken nie jy soek nou jou dood nie. Jy gaan nou dood neerslat want jy is nou bang jy gaan dood. Ons moet verstaan want dis jy wat elke liewe dag met hierdie uitdaging sit. En as jy nie verstaan wat dit beteken nie en ek wil amper al sê, hou aan vir jou dokter, vra. En sê vir hom, dis hoe ek voel, en skryf dit neer, hou aan daarmee, moenie, ek het Hashimoto's, en ek haat dit om dit te sê, en dit is nie eers halfpad julle probleme nie, maar wat my vang is die feit dat ek kan nie beweeg party daar nie, ek kan nie, jy het soveel, nie spasma nie, jy is so styf, en dit as gevolg van inflammasie. En ek het skielik begin hartklopings kry, want ek is nie gewoond daaraan nie. Ons is groot gemaak om onafhanklik te wees. Al kan ons die sport doen, ons doen dit. Jy het ons probeer iets doen. So om immobiel te wees is vir my 'n ma se groot frustrasie. En ek het net besluit, ek gaan nie ophou soek vir iets. Nou sê hulle vir jou cholesterol is te hoog. Okay, maar hoekom? Hoekom is die cholesterol te hoog? Dit is nie as gevolg van die skaapchoppie nie. Dit is as gevolg van ander goeders. Maar ons gaan ten gronde, want ons het nie die kennis nie. En ek is baie dankbaar. Ek het 'n paar goeie dokters in my lewe. Ek noem hulle een is 'n groen dokter
en die ander een is 'n mediese dokter. En die mediese dokter het actually ek is so lief vir hom. Hy het my man ons in COVID het ons nie medies gehad nie. Maar hy het my man ek sê vir julle hy het my man gehelp. Ek weet nie ja, maar ek gaan nou daar praat. Maar nou onlangs toe sê ek vir hom, dis my simptome. Dan sê ek vir my, okay, kom ons doen dit. Hy sê vir hom, ja, maar dit. Hy sê, okay, ja, dit. Hy sê vir my, okay, maar onthou jy het nou cholesterol, so jy moet dalk cholesterol. Sê vir hom ek gaan nie, want ek is klaar seer en styf. Ek gaan nie nog stywer raak nie, maar dis wat die cholesterolpille doen. Dit maak jou gewrig te seer. Ja. Hy sê vir my, okay, kom ons doen dit. Maar ek bid dat dokters. Ek praat nou baie jammer julle, maar ek het gister die mooiste dokter aanlyn geluister. Ek het sy naam iewers neergeskryf. 7 baie papiertjies wat hier rond lê. Ek wil nog vir hom, hy's 'n Britse dokter en ek wil baie graag met hom 'n onderhoud voer en ek bid asseblief saam dat hy ja sê. Hy het so mooi geaardheid en hy het iets daar gesê, it's time that doctors start listening to their patients. En dit is my so mooi, maar ek wil iets vir julle sê oor inflammasie wat ek geleer het. Dit is baie belangrik wat jy eet. Ja, Prosesseerde kos is gif, suiker is gif. Hy doen 'n demonstrasie, nê, waar hy uitsit hoeveel suiker is in 'n pakkie Kellogg's. Hoeveel sonder melk en suiker, net die Kellogg's. Hy sit hoeveel suiker is in 'n piesang. Ek dink as ek reg onthou is dit 9 teelepeltjies suiker in 'n piesang. Suiker maak gif. Suiker sit kaap sit om in suiker in jou liggaam en dit veroorsaak inflammasie as jou insulien dit nie meer kan hanteer nie. En as jou insulien foutief is, dan gaan sit dit in jou lewer, dan word dit fatty liver. So jy's nie gesuip nie. Jy drink te veel suiker. En ons weet dit nie. En 'n aartappel is net so baie vol suiker en rys. En mense dink dit nie. En raai wat, die sjokoladestaafie is die minste. Ja. So daar's hoop vir my. Maar so as jy al die ander uitsny, al die ander suikergoeders, al die kaap. So wat ek net eintlik probeer sê is dat ons moet kyk wat ons eet. En ek dink daar's 'n groot korrelasie. Hoekom ek dit dink is dat as jy sê jou brein praat nie met jou maag nie. Daai neuropaadjie moet oorgemaak word, maar as daar inflammasie is, gaan dit nie gebeur nie. Dis my common sense wat dit vir sê, ek weet nie of ek reg is nie. Maar ons moet daai inflammasie uit ons stelsels kry. Ons moet die suiker uitkry. En toe sê ek vir my man, dis kalkie balkie. Ons moet maar net vleis vreet. Lekker. Want dis suikervry. Lekker vleis en botter en bietjie groentes. Sonder pampoen, sonder botter met suiker. Toe kyk hy my toe sê hy vir my dis te duur. Toe sê ek vir hom, weet jy wat, ek daag jou uit. Ek daag jou uit, gaan maak die somme oor as jy net vleis eet en eiers teenoor melk, suiker, brood, pap, rys en jy al daai goed bygooi. Weet julle hoeveel suiker is in chutney? En chutney maak alles lekkerder. Jy weet? En ons dink dit nie. Miskien ek daag julle nou uit, maar ek's jammer ek's nou van my topik af. Janke, doen mamma 'n goeie en edit al die nonsens uit. Ag, sy's so oulik. Ek wil net sê enige iemand wat belangstel, Janke is beskikbaar vir redigering. Wink wink. Janke, jy mag nie dit uit edit nie. Ekskuus. Wat jy sê, Fransie? Nee, ek wou net sê, kyk, hulle het vir my die laaste keer, ek weet nie, ek was laas jaar so baie in die hospitaal, maar toe het hulle vir my anti-inflammatoriese dieet gegee. En dis presies wat jy sê, want ek eet glad nie suiker nie. Nie ek, my kinders ja, maar nie ek of my man ons drinkie suiker of eet regtig suiker of so nie. Ek het gister of eergister vir my kind gesê, "Jesus, weet jy wanneer laas jou ma sjokolade geëet?" Ek is al so lus vir 'n sjokolade. Maar so hulle het dit vir my gegee. So dit is baie belangrik wat jy eet, wat jy drink. So ek drink ook net water en dan maar my koffie, jy weet. Maar
Ek weet die kafeïne is seker ook, maar jy kan nou nie alles los in die lewe nie. Jy moet darm vir jou Nee. ietsie lekker. Ek wil ook sê kaas is 'n baie hoogs inflammasie prikkie. Ek kan as ek te veel kaas eet, kan ek dadelik voel, Ja, dit is nie en lekker nie. yoghurt ook in daai goeters, nê? Ja, dit is die lekkerste goede, maar ek dink een keer nou en dan. Ek het nou gister vir die Here gesê, as ek nou al hierdie goed uitsny, kan ek seker een keer 'n week 'n chocolate eet. Hy het my nie geantwoord. Nee, soos ek het nou lanklaas gesit het, as jy nou eventually lus is vir een of iets, dan dink ek is dit wat jy om dalk op daai stadium nodig het. Ja. Ek hoop. Want soos ek sê, ek ook nie elke dag nie, maar soos ek het baie lanklaas, so sê dis 6 weke terug, dan sal ek nou dalk vir my kinders sê, okay, nou kan mamma voel ek lus bietjie 'n sjokolade. Dan het jy seker daai middag of iets. Ja, Ek weet ek dink once in a blue moon is okay. Jy moet dit net nie elke dag doen nie. Dis nie soos 'n chocolate a day that keeps the doctor away. Dis nie waar. As dit net so was. Ja, jou brein sal bietjie lekker voel tot op 'n punt. Patricia, ek wil amper al sê en ek weet ek praat nie dit wat Marinda en Fransie deurgaan of deurgegaan het nie. Ek wil dit nie minder maak nie, want dit is ek kan nie imagine waardeur jy moet gaan. Maar ek dink jy het die grootste verlies gehad. Jou dogter is weg. Ek wil nie myself eers daarin indink nie. I don't want to go there. Maar hoe, Patricia, hoe het jy deurgekom? Deur om nie kwaad te wees vir die mense, om die ouens wat nie vir die regte raad gegee het nie. Hoe bly jy syn en hoe dien jy nog steeds die Here? Janine, weet jy, dit het vir my 'n lang tyd geneem. Ek het vir 'n lang tyd in daai donker hoekie gesit. Dit het vir my gevoel niks maak meer saak nie. My kind is weg, jy weet, die lewe, niks is meer dieselfde nie. Maar ek dink dit is die Here wat vir my 'n boodskap gestuur het om te besef, Tammy sou nie wou hê dat ek is haar ma vir ewig in. Ek het net tot die besef gekom dat sy sou op mense dit ook vir my genoem. Sy sou wou hê dat ek moet aangaan met my lewe. Want aanvanklik het ek baie skuldig gevoel. Ek wou nie eens uitgaan nie. Ek wou nie, jy weet, dit het vir my gevoel as ek gelukkig gaan wees, sal ek sê dit is fyn dat my kind weg was en dit is nog steeds nie fyn nie. Ek mis my kind. Ek mis haar elke dag. Maar en soos jy sê, of wat ek ook agtergekom het, nie almal het die kennis van 'n breinaneurysme nie. So daar is baie keer pasiënte word gemisdiagnoseer. Tammy het duidelike simptome gehad, duidelik. Dis hoekom ek sê kennis is so belangrik, bewusmaking is so belangrik. Maar ek het net gesê jy kan vir niemand kwaad wees nie. Ek het myself vir so lank blameer, want ek het dit misgekyk. Ek het nie besef nie. So ek kan nie kwaad wees vir 'n dokter of vir die Here nie. Jy weet, dit sal nie help. Ek het my lank, meer as 7 jaar, tot vandag toe blameer ek my nog steeds vir, as jy weet, jy onthou iets, dan dink jy, wat ene, ek het dit so gedoen het. Maar ek dink nie om jouself te blameer en om dokters te blameer, sal vir Tammy terugbring nie. Dan pyn is daar, maar jy lewe daarmee. Jy moet net aangaan. Ek het nog my ander 2 dogters en ek is baie dankbaar vir die Here dat ek vir hulle 2 het en ek het my man, my ma, so daar's baie om voor te lewe. Dis nie aldag maklik nie. Ja. Ja, ek moet die emosies nou net onderdruk. Dis nie aldag maklik nie, maar dit is moontlik. So jy moet maniere vind om daarmee te deel. Jy weet, anders gaan jy in daai donker hoekie bly. En dit gaan nie en Satan, dis wat Satan wil hê jy moet doen. En jy moet nie vir Satan krag gee oor jou lewe nie. Jy weet, as ek gaan in daai hoekie sit, sal niemand daar buitekant
besef, maar as my dokter 'n verskriklike hoofpyn, maar dit is nie, dis 'n verskriklike hoofpyn, of daar's ander tekens ook, laat ek iets doen dat ek 'n dokter toe vat, jy weet. En dis so vreemd, Janine, toe ek my middelste dogter haar oë laat toets, het die oogkundige vir my dogter gevra, het jy drukking op jou oë? En ek vra vir die dokter, maar vir die oogkundige, maar hoekom vra jy vir daai vraag? En hy Ja. sê, dit kan dit seker wees aan 'n breinaneurysme. En weet jy, Ja. ek dink ek het dit in huil daar by die oogkundige, want weer eens sê hy vir my, jy het nie, besef ek moes vertel die dokter toe gevat het, dan sou hulle besef het, die drukking op haar oë, hulle sou besef het daar's iets fout. So, maar ja, die om mense te blameer, om kwaad te wees, gaan niks help nie. Ek dink ons moet vorentoe kyk, ons moet probeer om ander lewens te red, om ander families in te lig en te sê, dit is wat jy moet doen. As jy byvoorbeeld van die simptome ondervind, jy weet, toets dit, gaan dokter toe. Dit beteken nie vir enige kopseer dokter toe hardloop nie, maar daar's duidelike simptome waarna jy kan kyk. So, vir my, ek kan vir niemand kwaad wees nie. Ek probeer om myself net uit daai hoekie uit te hou, want die Satan wil jou net, hy probeer om jou net terug te stoot in daai hoekie, en jy moet soms sê, nee, my doel is groter as dit, en ek is groter as jy. Jy weet, ek vertrou op die Here, en ja, ek kyk vorentoe. Ek kyk net vorentoe. Baie dankie, Patricia. Ek wil begin afsluit, ons het nou lekker gesels, en ek wil ook dink, of ek dink daaraan, en ek dink as julle dalk vir my dalk kan raad gee, of voorstelle kan maak, ek dink ons moet ook met dalk 'n dokter praat, of 'n persoon wat met hierdie goed werk, 'n spesifieke dokter wat bereid sal wees om te gesels, en dan kry ons 'n goeie mediese kennis. As julle dalk vir my iemand kan voorstel, dan kan ons dit dalk volgende keer doen, bietjie meer daaroor gesels. En dan ja, dink ek definitief ons moet gaan stap, dat ons kan mense bewus maak van hierdie, en ons moet dalk 'n hempie maak, 'n nice hempie maak vir ek neem aan jy praat van die parkrans wat jy op Saterdag stap. Dat ons almal Ja. dat ons almal dat ons dalk hempies verkoop vir jou parkrun, dan ondersteun jy dit. So as jy ons sal bietjie dink, ek en Patricia, en dan kan ons bietjie 'n design maak. Merinda kan nog mooi teken ook. Sy kan vir ons iets moois teken, en dan scan ons dit vir AI, en dan maak AI die design mooi, dan kan ons dit print. AI is your friend if you use it correctly. Okay, Patricia, so ons het planne, nee? Ons het planne, ons sal maar weer moet gesels. Planne. Ja, ons moet 'n koffieetjie reël. Ons praat van hoofkantoor, en dis die Hattel daar by Kosselkei. Dit is ons hoofkantoor. Ja, dis baie lekker. Ja, so dankie vir julle tyd, eerstens plek, en ja, en ek's jammer dat julle deur hierdie goed moes gaan. Ons verstaan nie altyd ons dinge nie. Elke persoon het 'n kruis, en elkeen het sy uitdaging. Maar ek wil net sê dankie dat julle bereid is om te praat hieroor, want dit gaan die verskil wees, en dit gaan die verskil maak aan ander mense. En dit gaan dan ook julle pyn nie moeite werd maak. Ek weet dit klink so klisjéerig, maar dit is regtig so. Marinda, Sissie, laaste woord van jou? Ek wil maar net sê, maar net vashou, dis al. En maar net glo die Here is nog steeds in beheer. Ja, en dat alles gebeur maar met 'n doel. Ons verstaan nie altyd hoekom nie. Dit sak baie keer om dit sagkens te stel, maar daar's seker maar 'n doel. Miskien is die doel om ander mense beter te verstaan, en dalk miskien meer empatie te hê met iemand anders met wie dit ook gebeur. Ja. Weet dat jy nie dat jy besef dit is 'n realiteit. Dis nie in jou kop nie, dit gebeur regtig. Sulke goed gebeur regtig met mense wat eendag niks meer keer nie, en die volgende dag gebeur iets met hulle. Ja. Waarvoor hulle nie gevra het of gesoek het nie. Ja. Dit gebeur. En Patricia, van jou? Jy moet nou sommer namens Fransie praat, en ek spot. Ja, nee, ek dink hierdie spesifiek vir breinaneurysmes, bewusmaking is baie nodig. Dit is definitief nodig.
En soos ons sê dat ons kan lewens red. So ek dink ons moet meer, as ons meer mense kan hê wat ons hande sal vat en wat ons sal help om hierdie inisiatief soos kanker en al die ander siektes, dat almal daarvan sal weet en dat ons meer lewens in Suid-Afrika kan red. En breinaneurysmes kan nie voorkom word nie. Jy kan dit nie voorkom nie, maar jy kan voorkom dat dit wel bars. So jy kan 'n lewe red. Ja. Patricia, kan jy dalk net vinnig net vir ons kortliks noem wat is die simptome vir wanneer mense moet dan nou by 'n dokter uitkom? So Sammy het gekla van hoofpyne. Hoofpyne is 'n definitiewe dit is nommer 1 op die lys. As hy wel begin gebars het, jy sal sien jou ooglid, dit sal net so hang. Jy weet dat hulle noem dit in Engels droopy eyelid. Jy sal duiselig voel, jou spraak word aangetast. Jy sal voel iets is nie reg nie. Hopelik sal die aneurisme nie bars, jy weet, of dat dit te laat is. So as jy die simptome vroegtydig, jy weet, as jy dit dan ervaar en jy gaan dokter toe, dan kan jy daai voorkom dat dit bars. So die duiseligheid, daai droopy eyelid, jy voel net nie lekker nie. My dogter, Tammy, het gedink, of ons het gedink sy het verkoue, sy het siek gevoel, sy het fisies siek gevoel, en ons gedink dit is 'n verkoue, en dit was die begin toe die aneurisme begin bloei het. So jy sal voel, jy weet, iets is nie reg nie, en hy drukking op jou oë, daai pyn op jou oë. So daar's definitiewe, jy weet, definitiewe simptome. Baie dankie. Ek weet nou nie wat het van Fransie geword nie. Ek sal met haar incheck en net laat weet sy's okay. Maar kykers, luisteraars, baie dankie vir julle tyd en dat julle ingeskakel het by Melk in jou tee. Ek wil 'n paar interessanthede net vinnig vir julle noem waar ons baie opgewonde is. Ek het met een aand toe ek nie kon slaap nie, toe ek wonder wat gaan aan met my, toe herinner, toe word ek toe besef ek, Melk in jou tee is 16 jaar oud. Hierdie jaar, ek het dit nie geweet nie, so ek ons gaan Sweet 16 partytjie hou binnekort in September maand. So yay! So ek gaan vir julle, sover is die datum die 5de September, so omkring dit in julle dagboeke. Ons gaan lekker kuier en dit gaan 'n heerlike tyd wees en ek is dankbaar want ek is dankbaar teenoor die Here want baie keer voel dit vir jou of jy nie veel beteken nie en as jy terugkyk op jou journey dan sê jy soos wow, 16 jaar al is Melk in jou tee deel van my lewe en deel van baie mense se lewens en ongelukkig met die ongeluk deel van my sussie en my familie se lewens, hulle is ook maar net deel van Melk in jou tee, wil ek nou daarvan hou of nie. En ek moes ongelukkig die melk in my tee prys gee vir die inflammasie, maar so is dit nou. So ja, ons is baie opgewonde daaroor. Fransie, is hy terug? Jette. Waar was jy? Nee, soos met die linkerhand. Kyk, my linkerkant was ook mos. So het my foon nou geval en toe is dit nou 'n mission. Toe weet ek om. Okay, so is jou prentjie heeltemal weg nou. Ja, maar ek het geluister na julle almal en baie geluk met jou amper 16 jaar en ja, Patricia, baie sterkte vir jou. Ek dink ook en bid aan jou want ek wens dit vir geen ouer toe nie. En maar ja, baie sterkte. Ek weet presies waardeur jy gaan, so baie sterkte met jou goeders op. Dankie vir jou. Fransie, jy het 'n Facebookblad, ek wil dit net vinnig noem, ekskuus ouens, ek's nou soos daai een wat weet jy sê toe baie in die huis, maar jy kuier nog vir 'n halfuur daar by die kar as jy die mense groet. Jou Facebookblad is Women Interrupted, nee? Ja. Okay, want dit is hoe ek daai stadium gevoel het, ek was 'n vrou wat geïnterrupt was. Jou lewe. Dis so jy sê dis cool. Okay, so en jy is op Facebook op Women Interrupted op Facebookblad en dan Patricia, waar kry hulle jou? Net Patricia Fortuin nie. Patricia Fortuin, Mrs. Bald. Ek is nog op Mrs. Bald. Patricia Fortuin, Mrs. Bald. Ja, sy
En dan Marinda is Marinda Ackerman Nieuwenhuizen op Facebook. Nee, jy's net Marinda Ackerman. Ja, was net nou. Maar ek is baie min op Facebook hoor. Ek Ja. doen nie Facebook eintlik. Nee. Facebook is lekker man. Nee, ek spot. Ja. Ek gebruik dit vir advertensie. Okay, julle dit is ons storie. Ek gaan nou regtig Kobai sê, regtig egtig. En ek bid dat julle geseën sal wees en as julle uitdagings het met hierdie met IBS, ek weet ek het nou reg gesê, IBS. Ek vergeet heeltyd die woord. Dis deel van IBM, jy sien, dit is deel van suiker in die brein. IBM, aneurismes en beroerte. As jy enigstens, as dit jou storie is, as jy voel jy het hulp nodig, of kontak vir Patricia, kontak vir Fransie, kontak vir Marinda. As jy net wil gesels daaroor, jy het net 'n klankbord nodig. Asseblief kontak ons. Ek onderneem nou dat ek met my chommies gaan praat en ons gaan stap vir die bewusmaking van hierdie die brein. Ons moet 'n nice brein design maak. Okay, my kop. Okay. Kyk, stuur vir my voorbeelde. En maak ons 'n lekker tee wat ons kan gebruik wanneer ons gaan parkrun en ons gaan 'n oulike idee uitdink. En as jy wil deel wees van ons spannetjie wat gaan stap vir die Spar Challenge, kontak my, melkinjoutee@gmail.com. As jy my wil WhatsApp, is jy welkom, asseblief. Ek vra mooi, moet my nie WhatsApp call nie. Ek gaan nie jou antwoord nie. 0767509232. Stuur vir my net asseblief en nog nie 'n voice note nie. Fransie mag, sy het 'n verskoning, maar asseblief moenie, want baie keer kan ek gou-gou lees en jou antwoord. As ek iewers sit, kan ek nie luister nie. So moenie my WhatsApp call nie. Ek doen dit nie goed. Ek het nog nie 'n PA nie. Okay, ek het al klaar gepraat. Hoorie baie lief en sterkte, mag julle 'n fantasmagoriese dag hê en dit mag julle geseënd wees en mag julle gesond wees. Mag ons gesond wees dat die vyand nie meer van ons steel nie, sodat ons getuies wees, conduits wees waar die Here deur ons kan werk, sodat ons ander dames, ander vrouens, mense, mans kan oprig om in hulle roepings te staan vir dit wat hulle moet wees en wat die Here wil hulle voorgebring. In Jesus naam en tot 'n volgende keer sê ek julle regtig nou Kobai. Baie dankie. Bye.